Welkom by deel 2 van die saadbeginsel. Laas keer het ons gesê, moenie jou saad eet nie, plant dit sodat dit kan vermeerder. Beginsel 2 vandag wat ons gaan deel is: saad word doelmatig gesaai. Daar's 'n rede hoekom 'n mens saad in die grond sit. Jy wil eet. Jy het honger. Dis hoekom jy saad in die grond sit, want jy wil hê daar moet 'n oes opkom sodat jy jou maag kan vul. Nou as jy weet wat jou doel is hoekom jy saad saai, dan gaan jy mos seker maak die omstandighede is reg. Die regte grond waarin jy dit moet plant, gaan jy voorberei. En jy gaan sorg dat jy dit in vrugbare grond plant en nie net sommer in enige grond, in brakgrond of in grond wat net kan wegspoel nie. So, beginsel 2 vandag is: maak seker jy plant jou saad in goeie grond. Moenie dit sommer net enige plek plant.